Hallo en welkom by nog 'n episode van Radio Scriptura. 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17 sê die hele Skrif is deur God geasem. En op hierdie Gereformeerde potgooi wil ons vanuit die Skrif leer, weer lê, regwys en onderrig, sodat God se mense volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Kyk gerus op scriptura.co.za vir artikels. Jy kan ook ons potgooi luister vanaf ons webblad of op enige potgooi speler soos iTunes. Vandag luister jy saam na 'n gesprek tussen Marnix Boersema. Hallo Marnix. Hallo Gerry, hallo julle. En Jan-Louis. Hi Jan-Louis. Hallo Gerhard, hallo julle almal. En Jaco de Beer. Hi Jaco. Hi Gerry, goeiemôre almal. En Jonker Venter. Hi Jonker. Hi, hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En ek is Gerry van Rhyn. Vandag se episode gaan ons voort met ons episodes oor die huwelik. En vandag kyk ons spesifiek na die rol van die man, Bybelse hoofskap. Nou, man wees is iets waaroor daar vandag baie vrae is en baie gesê word oor wat beteken dit om 'n ware man te wees. Onlangs het 'n bekende skeermesmaatskappy ook 'n advertensie uitgebring oor wat hulle dink man wees beteken. En hulle het basies in die advertensie gesê dat die probleem in die samelewing lê by man wees is giftig. So vir hulle lê daar nie 'n probleem by sonde of mense wat wette oortree nie, maar by alle mans. En daarmee saam is daar na die ander kant toe ander wat weer glo is jy kan net 'n man wees as jy rof en onbeskof is en jou broek met 'n slang vasmaak. Maar ons vra vandag, wat sê die Here oor man wees? Wat leer hy ons in sy woord? Want deur na die woord te kyk, keer ons onsself om nie net te reageer op die wêreld nie, maar om duidelik te sien wat die Here se definisie is van man wees en wat dit vir die man se rol in die huwelik sê. Nou in die woord maak dit duidelik dat 'n ware man 'n man is wat hom dien, wat lewe soos hy sê en wat in sy huwelik bereid is om vir homself te sterf om sy vrou te dien. Nou om almal te help om ons gesprek bietjie te volg, gee ek net vir ons graag 'n breë raamwerk waarbinne ons gesels. Ons gaan eers 'n bietjie gesels oor skepping en sondeval, dan gaan ons gesels oor man wees wat herstel is in Christus en dan bietjie die vraag vra maar hoe lyk dit in die huwelik? So kom ons spring sommer weg met skepping en sondeval. As ons gaan kyk na Genesis 1, sien ons baie duidelik God het die mens geskep, hy het man en vrou geskep, elkeen na sy beeld, en hy het die man geskep om in 'n verhouding met hom te lewe. Opmerklik ook, hy het die man geskep om in sy verhouding met sy vrou dan ook die hoof te wees. Daarom het hy gesê 'n man sal sy vader en sy moeder verlaat en hulle twee sal een wees. En ook wat ek daar wil noem is, hy het ook die man geskep om te kan werk en om te werk. Hy het sê bewoon en bewerk die aarde. Ek weet nie wat wil julle ander daarbey ook byvoeg nie. As ons, Gerhard, as ek daar sommer kan inval, as ons dan sê God het dit geskep en God het man en vrou geskep, dan sê ons geslagtelikheid is nie 'n samelewingskonstruk nie. Dit is weer eens soos ons kan aanhaak by verlede week se episode wat ons gesê die huwelik is deur God verorden. Dan sê ons geslagtelikheid is deur God bepaal. Dis nie 'n samelewing die gedagte. Die samelewing bepaal met ander woorde nie wat man en vrou is en wat manlikheid en wat vroulikheid is nie. God sê dat dit is. Ja, as ek net ook by kan voeg, jy het genoem van Genesis 2 en baie interessant en opmerklik is ook daar in vers 23 waar daar staan waar Adam sê dit is nou eintlik been van my gebeente en vlees van my vlees. En dan ook dat hy haar 'n naam gee, dat hy sê sy sal manin genoem word. So dit is waar ons vandag praat oor die man en sy rol in die huwelik. Dink ek dit is baie belangrik dat ons eerstens sal vestig dat in die skepping sê die Skrif vir ons dat man en vrou is gelyk. As ons sê sy sal nou been van my gebeente wees, dit is nie 'n geval waar die vrou onderdanig is aan die man in die sin dat dat hy soveel gesag oor haar het, dat sy nie 'n sê het nie. Hulle is eintlik gelyk, want hulle is uit dieselfde vlees geneem. So, net my bydra daartoe. Ja, en man en vrou, weer eens om te verwys na die gedeelte in Genesis, man en vrou het saam hierdie opdrag, die kultuurmandaat ontvang om te heers oor die aarde. So, ons kan reeds aan die begin kan ons sien as die Here die man en die vrou skep, dan sien ons hy skep hulle albei na sy beeld. So albei is voor die Here is hulle gelyk en ek dink die luisteraars kan ook aanvoel
ons begin praat hieroor, want daar is in vandag se tyd is daar iets van 'n allergie teenoor die woorde gesag en autoriteit en man wees en sulke tipe goeters. So dis belangrik dat ons reeds van die begin af moet verstaan wat die skrif vir ons leer oor Bybelse man wees en om dit te verstaan moet ons begin by Genesis deur te sien dat albei gelyk is voor God en weer eens soos ons in ons eerste episode gesien het, die huwelik is goed, kan ons sien om 'n vrou te wees soos God haar geskaap het in sy beeld is 'n goeie ding, dis goed en om 'n man te wees is goed. Die Here skaap hulle immer so. En man en vrou, en dan nou spesifiek op hierdie episode as ons praat oor Bybelse man wees, dis God se ontwerp. Soos Jan-Louis tereg gesê, dit is nie 'n sosiale konstruk nie. So ek kan myself as man ook net verstaan en my plek verstaan wanneer ek verstaan hoe die Here my as man in mekaar gesit het. Wat my orde is in die skepping, wat my orde in die samelewing is. So hoewel ons albei gelyk is en julle het dit nou al gesê, ek herhaal dit eintlik maar net. Hoewel albei gelyk is voor God in waarde, is daar tog 'n bepaalde skepingsorde waarin hulle geskaap is, man en vrou geskaap is. Ja, Marnix, en ek wil ons kyk ook by Jonker. As ons kyk na Genesis 2, dan sien ons dat God man en vrou uniek geskep het. So elkeen het sy rol. Daar's nie 'n kompetisie in die rol nie en daar's 'n onderskeid tussen die rolle. Dis nie asof daar geen definisie is aan die rolle nie. So daar's ook dan nou gelykheid in die verskeidenheid. Man is geskep vir 'n sekere rol en die vrou is geskep vir 'n sekere rol en dit was God se skepingorde. En dan sien ons vandag hoe daai rolle dan afgebreek word en daar geen identiteit meer gegee word aan daai rolle wat God geskep het. So ek sien met God hoe God die mens en die man en die vrou geskep het is om hierdie unieke verhouding te hê in hulle rolle en om dan volkome saam een te wees om dan die Christelike gesin te wees. Ja, dit is, soos jy sê, God het ons in hierdie rolle geskep en dan verwys hy na vandag en sien ons 'n klomp ander dinge. So daar moes iets gebeur het wat man wees en vrou wees tot in die wortel geraak het en dit was die sondeval. Die sondeval het plaasgevind en dit het 'n invloed op ons hele menswees gehad. Iemand het dit eendag vir my baie mooi verduidelik en sê wat met die sondeval gebeur het is, die man het heeltemal sy ruggraat verloor en sy vrou het op sy kop gaan sit, sy plek ingeneem. So hoe sal julle sê, het die sondeval verder man wees geraak, buite natuurlik die feit dat dit ons verhouding met God ook geraak het, dat die manier hoe ons werk doen geraak het, so wat is julle gedagtes daaroor? Ek dink Gerry, die een ding wat gebeur is dat die rolle man en vrou, die rol van man en vrou voor die sondeval, dis belangrik om dit raak te sien, dat daar die rolle en skepingsorde was al reeds daar. So dit is nie iets wat die Here ingestel het as 'n tipe manier om nou iets te probeer red wat nie te redde is nie. Die skepingsorde was reeds daar en toe kom die sondeval. So ons moet verstaan dat man wees en vrou wees wat heeltemal goed en perfek was voor die sondeval is nou vertroebel. Die lyne het nou verdof geraak, die lyne is uit fokus. So ek dink wat baie algemeen gebeur vanuit die perspektief van man wees, Bybelse hoofskap en man wees, is dat daar rolle ommekeer gebeur, of 'n rolverskuiwing, of 'n rolverandering. Ek verstaan nie heeltemal meer waar is my plek as man nie. Ek dink dit is 'n groot gevolg van die sondeval. Ja, as ek net by kan las by Marnix, jy weet, vandag sit ons in 'n samelewing, veral wat ons nou sien in Amerika en in die hele advertensie van Gillette, dit is nie nuwe dinge hierdie nie. Maar dan sien ons waar die sondeval se effek tot uiting kom, is juis in hierdie beweging van, kom ons sê, feminisme, waar die hele samelewing verward word deur hierdie hele beweging, en waar vrouens mans se rol probeer inneem en mans vrouens se rol dan probeer inneem. Ons sien dit verder in die samelewing waar, kom ons vat nou maar in Suid-Afrika, waar hulle vroue probeer bemagtig in die sin, dat hulle werksgeleenthede kry, en dit maak dit baie moeilik vir die Christelike man en vrou, want die vrou kry geleenthede en onmiddellik moet sy haar rol half prys gee as vrou en as ma in die huis dalk, terwyl die man dan nou weer die ander rol moet inneem. Nie dat ons sê die een is 'n skeidsmuur of dat daar skeidsmuur tussen die een en die ander is nie. Beide het ook rolverdeling
maar daar is tog 'n definitiewe rol vir die man en 'n definitiewe rol vir die vrou gegee. En die sondeval maak dit baie moeilik om hierdie rol duidelik te sien. En dit aan die een kant Jonker, maar wat vir my besonder voorop staan deesdae is dat dit kom vir my voor of die man se rol in die huwelik en in die gesin half beperk of kom ons sê maar gereduseer word tot hele bringing home the bacon gedagte. Hy is daar vir die geldjie, hy maak die kinders en dan is die kinders vir die res van die tyd by die ma. Ek het dit nogal ek ervaar ook as jy na jou kinders kyk terwyl jou vrou sinema inkopies doen of sy kuier met haar vriendinne, jenetjie tog, maar pas jy vandag die kinders op? Sê ek nie, ek pas nie my kinders op nie, ek maak my kinders groot. En wie daai hele 1950s gedagte van as pappa by die huis kom, dan skop hy sy skoene uit en hy gaan sit vir die TV of hy lees koerant met sy sigaar en mamma maak die kos. In 'n sekere sin leef daai gedagte voor en mense dink man wees is om geld huis te bring en vrou sorg vir die huishouding, maar die ware man wees Bybelse hoofskap in terme van geestelike leiding, dit gaan heeltemal verlore. Ja, ek stem. Ja, julle soos ons almal kan hoor, ons kan nog baie lank oor hierdie punt praat oor hoe die sondeval man wees geraak het. Maar dan die wonderlike troos en die vreugde, maar ons verlossing in Christus beteken iets vir ons man wees ook en die manier hoe ons mans is. En hy herstel ons weer sodat ons die rol wat God ons mee geskep het kan vervul. Een van die dele waar ons daarin baie duidelik kan sien is die deel in Efesiërs 5 oor die huwelik, waar hy vir die man sê, wel nou dat ons verlos is Christus, het ons hierdie roeping om ons vrouens so lief te hê soos Christus sy kerk lief het, bereid te wees om vir ons vrouens te sterf. En dan moet ons dadelik sê, soos dit sê, daardie sterf beteken nie net ek beskerm my vrou met my lewe nie, daardie sterf beteken ek moet elke dag bereid wees om te sterf en te besef, maar alles draai nie om my nie, alles gaan nie gaan soos ek het wil hê nie, en ek is hier om te dien. En nie wat julle gedagtes oor die verlossing en die herstel in Christus van man wees nie. As ons na die herstel in Christus kyk, is dit baie belangrik om te sien dat van die begin af was God se plan met die huwelik dat dit 'n profetiese boodskap sal wees van die verlossing in Jesus Christus. Want Christus is die hoof van sy kerk en so is die man die hoof van sy gesin. En die vrou sal onderdanig wees aan haar man soos wat die kerk onderdanig is aan Christus. So as ons kyk dan na die sondeval, sien ons hoe daai verhouding tussen man en vrou dadelik verbreek is, na 'n stryd gekom het. En daai beeld van die profetiese beeld van die huwelik verbreek is. En dan kom ons na die Nuwe Testament en dan sien ons hoe God daai beeld herstel. En sy plan was altyd dat die huwelik dan nou 'n beeld sal wees van die kerk en van Christus en van sy bruid. En dan sien ons hoe dit herstel is en hoe die man dan weer sy rol speel om daai beeld te vervul in Christus. Jaco, daai herstelgedagte dink ek is nogal redelik hier 'n kerngedagte na die sondeval. As ons kyk wat Christus kom doen het spesifiek, ons praat natuurlik nie nou net van sy verlossingswerk nie, maar ook die herstel van orde. Daar is 'n geneigtheid in 'n gesin en daar is 'n geneigtheid binne ons samelewing om te neig na chaos, na wanorde. En Christus kom wys juis weer eens vir ons wat is die orde binne die gesin. En ek dink ook dit is baie spesifiek deel van Bybelse hoofskap om elke dag weer eens te gaan soek en te gaan vra, bidend vir die Here te vra en dit ook uit te leef om daardie orde in my eie gesin en in my eie huis te herstel en te handhaaf. En dit beteken dat ek dit, ons gaan sekerlik nou daarby uitkom in die episode, maar dat ek dit dienend en liefdevol doen, nie asof ek die baas is nie. Ek hardloop nou 'n bietjie vooruit, ons gaan daarby kom, maar ek wou net sê, Jaco, hierdie ding is staan vir my hier voorop. Wanneer Christus kom om ons te herstel, dan is daar by ons 'n nuwe perspektief, is asof ons weer baie duidelik die lyne kan sien, kan verstaan wat beteken dit om 'n ware Bybelse man te wees. En daarvoor kyk ons natuurlik na Christus. Christus self, wat 'n volkome God was, heeltemal God was, maar ook mens was, sondelose mens, maar hy was 'n man. En ons kan gerus ook in daai opsig na hom kyk. Die huwelik het ons verlede week gesê, is die kerk en die kleine. En daar's twee beelde, en ons het verlede week ook genoem in die episode oor die inleiding van die huwelik. Bruidegom, bruid, huisgesin. En
as die man sy hoofskap oor die gesin uitoefen, as ek daai terme kan gebruik, dan beteken dit primêr dat hy sy gesin sal begelei in die woord. Ons het 'n vriend wat toe hy is nog 'n student en meeste van ons tokkelokke trauma op studente ouderdom en dan moet jy jou skoonouers maar diep in die oë gaan kyk oor weet jy gaan nou met hierdie dametjie trou en jy het nog nie regtig inkomste en so aan toe hierdie jong astrante ouetjie dis sy skoonpa vir hom vra nou hoe gaan jy vir jou vrou sorg toe sê hy oom ek gaan saam met haar lees en ek gaan saam met haar bid en ek het gedink dis 'n klassieke antwoord want dit gaan nie finansiële sorg ja dit is 'n belangrike ding ek hoop dat die man wat dit durf waag om my dogtertjie eendag as sy bruid te neem nie so astrante antwoord vir my sal gee nie dit sal beter vir hom wees maar dit is tog ek dink 'n sinvolle ding om te sê weet primêr is sy hoofskap ek gaan my gesin voor in die woord Beslis. Ek dink dis die groot ding om te besef, man wees gaan oor jou verhouding met God en as jy getroud is om daardie sig ook voort te loop in jou gesin se verhouding met God. So kom ons gesels nou 'n bietjie oor maar hoe lyk dit in ons huwelike vandag? En hier dink ek is 'n gedeelte soos Efesiërs 5 vir ons baie duidelik hoe die Here daar eintlik uitpak hoe Christus se liefde vir sy kerk lyk en hoe ons as mans dit dan naboots. Ons het reeds genoem wel as ons in hom glo, herstel hy ons om waarlik man te wees ook en dan is ons roeping om man te wees nie om baas te speel en 'n gemaklike lewe te hê nie, maar om Christus te voorbeeld te volg van diensbaarheid. Hy het sy lewe vir sy kerk gegee en ons het hierdie roeping om ons vrouens selfopofferend te dien. Ek sien Jonker wil iets daaroor sê. Ja, baie dankie Gerry. Net in verband met Efesiërs, baie belangrik, ons lees baie keer Efesiërs vanaf vers 22, waar hy die opdragte vir die vrouens gee, en dan gee hy die opdragte vir die mans, en hoe hulle dan, wat baie mooi is, en hoe hulle dan saam moet leef, en hoe hulle verhouding teenoor mekaar behoort te wees, in Christus, maar baie belangrik is vers 21, wat voordat dit oorgegaan word na die volgende gedeelte toe, dan staan daar, van vers 19 af, eintlik is baie mooi, spreek onder mekaar met psalms en lofgesange en geestelike liedere en sing en psalms sing in die harte tot eer van die Heer, terwyl julle God die Vader vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. So daar word die hele rolverdeling en verhouding weer baie mooi herstel na die sondeval wat ons lees in Genesis 3. En dit is hoe mens kan begin om die skrif dan nou ook voor te gaan in die lees van die skrif vir jou gesin, dat Christus in daardie huis gesin regeer. Ja, ek dink dat ons moet sien, daardie woordjie wat met onderdanig wees vertaal is geld vir man en vir vrou, en dit beteken letterlik om die ander een te sien of hy of sy 'n hoër rang as jy in die weermag het. So dit gaan uit en uit oor diensbaarheid. Ja. Ja, ek dink as mens na daai hele onderdanigheid situasie kyk en dan in die hoofskap van die man, dan is dit in ons moderne idioom 'n vreeslike uitdagende gedagte. En ek dink dit is omdat dit maar misbruik word en dit is glad nie wat dit in die Bybel bedoel is nie. Ek dink dit behoort vir enige man 'n verskriklike uitdaging te wees om te sê ek moet my vrou lief hê soos Christus die kerk liefgehad het. Want as ons kyk na Filippense 2 waar Paulus ons sê ons moet dieselfde houding as Christus hê wat nie sy godheid so hoog geag het dat hy nie eens bereid was om na ons vlak te kom en dat hy so laag gedaal het ten spyte van sy godheid dat hy ons kom dien het. En as ons dan kan sien dat 'n man daai rol moet speel, is dit geweldig en dit is vir my geweldig uitdagend om in my vrou so lief te hê soos Christus die kerk het. En ek dink dit behoort vir enige vrou in haar 'n wonderlike ding te wees om te sê maar my man gaan my so lief hê soos wat Christus die kerk het. Dit is meer diens as wat dit baasgeskap is. Jaco, daai wat jy nou noem oor die uitdaging en die taak, die verantwoordelikheid, die roeping wat ons as mans het, om soos Christus in al ons gebreke, ook in ons huise, ons vrou lief te hê, as ons vra, maar hoe lyk dit prakties? Hoe moet ek dit uitleef? En vir my, daar's 2 of 3 aspekte wat ek net vinnig wil uitlig, en dit is ook na aanleiding van veral Efesiërs 5, waar dit geanker lê in Jonker se baie belangrike gedagte, dat dit lê geanker in
gemeenskaplike onderdanigheid. Maar as ons dan nou kyk na hierdie gedeeltes, veral Efesiërs 5, prakties gesproke beteken van dag 1 of Bybelse man wees, as ons nou op grondvlak met mekaar hieroor praat, dan beteken dit, soos die Engels sê, leaving and cleaving. Die man trou sy vrou en hy begin 'n nuwe samelewingseenheid. Hierdie is baie, baie belangrik. Dit is daar moet 'n skeiding wees tussen die ouer huis en daar moet 'n nuwe eenheid begin word. Nou wat nogal interessant is mens so 'n bietjie gaan lees oor die verskille tussen man en vrou en hoe hulle emosionele volwassenheid beleef en hoe hulle self emosioneel volwasse word. Is nogal interessant om te lees. Daar studies gedoen wat sê dat mans voel of beleef dat hulle volwasse word wanneer hulle self van die ouerhuis onttrek. Terwyl vrouens aan die ander kant voel weer dat hulle emosioneel meer volwasse word wanneer hulle eie huis vestig. En dis baie mooi hoe die Here dit juis so in ons ingeskaap het. Maar in terme van Bybelse man wees beteken dit dus dat ek my ouerhuis verlaat, my vrou aankleef, soos Genesis tereg ook sê. Dis die eerste aspek. Die tweede aspek, prakties gesproke, moet hierdie getroude man wat dan nou hierdie nuwe eenheid begin, hierdie nuwe boublok in die samelewing, is hy nie die baas van sy vrou nie. En sy vrou is nie sy PA nie. Sy is nie sy werknemer nie. In ons kultuur is hoof wees 'n vloekwoord, want ons stel dit gelyk met baas. En dit is 'n radikaal verskillende ding om te praat van 'n Bybelse hoof en 'n baas. 'n Baas kry ekstra voordele by die werk as hy, omdat hy nou die direkteur is of hoe dit ook al sê. Dis die kultuuridee en dit is nie die idee wat ons in die gesin het of in die skrif vind nie. Bybelse hoofskap is radikaal anders. Bybelse hoofskap beteken eintlik weer eens hierdie omgekeerde koninkryks idee, dat ek as Bybelse hoof lei deur te dien, dat ek my vrou lei deur nie baasspelerig te wees nie, maar haar in liefde te dien en opofferend te dien, soos wat Jesus Christus uiteindelik in daardie groot oomblik met sy menswording ook aarde toe gekom het. En dan net 'n laaste gedagte wat ek hier wil noem, as ons nou praat oor die praktyk van Bybelse man wees, dan beteken dit ook dat ek die leiding moet neem, en ek dink Jan Louis het dit genoem, dat ek die leiding neem as man in die gesin met huisgodsdiens, en dat ek my huis, ek dink is ook Efesiërs 5 hier teen die einde waar daar staan, reinig jou vrou met die woord, en dit beteken dat ek leiding neem met skrifstudie en haar ook daarin begelei, sodat ons as 'n gesin ook groei in die Here se woord en groei nader aan mekaar deurdat ons groei na die Here in die rigting van of dat ons groei na die Here deur ons skrifstudie en gebed. En so terloops, as man en vrou kan ons gerus ook maar vir mekaar bid, hardop vir mekaar bid, terwyl ons so saam sit. Bid vir jou vrou en bid vir jou man. En as man, neem die leiding daarin. Toets die Here daarin en sien dat hy ook hierin vir ons baie goed is in ons huwelike en verhoudings. Is dit nie interessant, julle, dat as ons kyk na daardie pragtige gedeelte in Efesiërs 5, dan sê Paulus, eintlik die Here sê dit, spesifiek vir die man, wees vir julle vrouens lief en vrouens wees onderdanig aan julle mans, en hoe dit weer teruggaan na die sondeval en daardie verwrange gedagtes daar herstel, maar spesifiek wees vir 'n vrou lief. En ons huweliksformulier sê, jy moet haar lief hê, verstandig lei, onderrig, vertroos en beskerm en haar as vrou eer. Jy moenie teenoor haar verbitterd word nie, maar haar verstandig met haar saamwoon. Is iets daarvan wat jy nou net gesê het. En dit val my op, soos jy nou praat oor die reiniging van die huwelik en van jou gesin, dat weet, baie keer dan het mense in die samelewing iets soos 'n situasie wat ontstaan het as gevolg van die sondeval. Soos byvoorbeeld in Afrika het ons baie, hulle praat van child-headed households, waar kinders die hoof van die huis is, waar daar nie 'n ma of 'n pa is nie, wat nou daarvan. En waar daar doodgewoon net nie 'n man in die huis is nie, wat nou daarvan. Maar nou sê ons nie, dit heeft die beginsel op wat ons vandag gedoen het nie. Dit gebeur baie in 'n huisgesin dat 'n pa, wat het Gerhard nou gesê, ruggraatloos is en nie daai werk doen wat hy behoort te doen, nie die gesin lei in skrif en in gebed nie. En dan is dit al nou wat ons vandag vir mekaar sê is, kom ons herwin daai Bybelse manlikheid en ons gaan terug na hoe God dit vir ons bedoel het. Ons gesinne bloei, ons gesinne is in krisis, ons sit met 'n identiteitloosheid onder ons mans en dit moet herstel word.
Ja, as ek net by kan voeg, laastens, my laaste woord, by kan voeg by Jan Louis, wat ons gesê het basies is, die man se rol is, hy moet voorgaan. En dit is 'n geweldige, moeilike en swaar las partymal, veral in hierdie sondige wêreld waarin ons lewe. En die man moet nie net voorgaan nie, maar hy moet ook dien, het ons gesê. En dit is regtig uitdagend vir hierdie tyd waarin ons lewe. En ek dink daarom sal ek net sê, moet mens regtig besef dat mens jouself as man in die huisgesin daagliks moet verneder voor God, want dit is waar jy jou krag vandaan kry. Dit is waar jy weet watter rigting heen om te gaan. Dis hoe jy weet watter koers om in te slaan en watter perspektief om te kry, ook vir jou gesin wat jy moet lei. Ja, baie dankie Jonker. Ek dink ek moet net vinnig vir Jaco vra of hy nie vir ons 'n laaste woord van wysheid het nie. Hy is immers die een onder ons wat sover al die langste getroud is. So ons hoor graag wat Jaco sê. Gerry, ja, ek het nou gesien dink toe ek nou luister na Jonker se laaste bydra. As mens na die beeld kyk van die skrif oor die huwelik, dan sien ek 'n prentjie waar 'n man as hoof die rol speel van dien. Hy dien agter sy gesin, hy dien sy kinders, sy vrou, en as 'n man daai rol speel, dan kan ek net sien dat die Christelike huwelik kan floreer. Sy doel is om sy vrou en sy gesin na Christus te lei, na Christus te wys. Dis nie om die aandag op homself te trek nie, dis nie om gedien te wil word nie. As jy jou rol speel van jou gesin lei na die genadetroon elke aand, of wanneer ook al jy dit doen, is jy besig om jou gesin na Christus te lei, en as die huwelik in daai posisie is, dan kan ons Christus verheerlik, soos dat God die Christelike huwelik geskep het. Ja, julle, die tyd het nou behoorlik gevlieg. Ons hoop dat dit vir almal duidelik sal wees na ons kort gesprek hier, sodat man wees nie bepaal word deur of jy glad nie skeer nie, en of jy met 'n byl skeer en of jy 'n Gillette skeermes gebruik nie. Man wees word deur die Here bepaal. Hy maak dit baie duidelik in die woord dat om 'n ware man in jou huwelik te wees beteken om hom bo alles lief te hê, jy werk met oorgawe vir hom te doen, en die rol wat hy jou in jou huwelik gee om voor te loop, om jou vrou se hoof te wees, deur haarself opofferend te dien, te vervul. Daar kan nog baie gesels word oor man wees en wat dit vir ons huwelike sê. So as jy hierdie episode klaar geluister het, gesels gerus saam met ons en deel jou gedagtes op sosiale media of op ons webwerf, en hou jou oë ook dan oop vir die volgende episode in ons reeks oor die huwelik. Deel gerus ook hierdie episode met jou familie en vriende, en los asseblief vir ons 'n resensie op iTunes en op Facebook en waar ook al anders jy plek kry daarvoor. En besoek natuurlik ook asseblief ons webwerf www.scriptura.co.za vir nog episodes en artikels. Ons gesels volgende keer weer saam.